Ons hulp is in die naam van die Heere, wat die hemel en die aarde gemaakt het, wat trouw bly en sy hande werk nooit laat vaar nie. Amen. Broer en sister, waar u ook al is, mag die genade van ons Heere Jezus Christus, die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Geest bij u wees en u vertroos. Kom ons sing een loflied met mekaar saam en ons sing lied nummer 146. Dit is Psalm 146, ons sing vers 1 en vers 5 van Psalm 146. Een baie ou en bekende lied waarmee die Heere deur Israel ook geloof en geprys is en u sal die woorde op die skerm kry. Kom ons sing dit hartelijk saam, ons sing vers 1 en vers 5 van Psalm 146. Voordat ons nou saam lees uit die Bybel uit, kom ons bid saam en vra dat die Heere ons sal seën as ons nadink oor sy woord. Heere, baie, baie dankie dat ons vanochtend hier met mekaar kan saam wees en dat ons kan bid en vra dat u asseblief vir ons sal seën as u gemeente. Het is nou al reeds die derde Sondag dat ons op die manier by mekaar kom en nie so met mekaar kan saam wees nie, maar ons weet dat u een levende Heere is, wat elke oomblik van u kinderse levens by hulle is, en dat het nie gaan oor die gebouw of kerkcentrum waar ons by mekaar is nie, maar dat ons as u kerk nog steeds een van hart en een van geest kan wees, as ons vir u so saam aanbid. En reg deur die wereld, is daar mense wat op hierdie dag ook vir u bid. Here, ons wereld is in 'n krisis gedompel, en so baie mense het juist nou antwoorde nodig, het juist nou u sorg, u liefde, u genade, so groot behoefte daaraan. Here, dat ons dan wil bid en vra, dat u die kerk sal seën, dat ons nie met goedkoop antwoorde, met so groot probleem na die wereld toe sal gaan nie, maar Here, dat ons antwoorde wat getoets is oor die loop van duisende jare, self so sal beleef en ervaar in ons eie levens, dat ons dit met eerlijkheid en met vrymoedigheid kan deel met die mense rondom ons. Waar ons ook al kom, al is dit dan verby van ons net daar in ons huis, of wanneer ons een SMS of een WhatsApp boodskapie stuur, dat wat ons ook al van ons af uitstuur in die wereld, en dat het een positieve boodskap sal wees van een levende God, God wat nog steeds heers oor sy kerk, oor sy wereld, mag ons nooit vergeet nie, dat ons volgende naweek dit vier, dat u die wereld so lief het, dat Jezus gekom het, om hier sy lewe vir ons af te lê. So baie mense maak van dit wat nou gebeur, eintlik asof dit net u straf is, woede wat u uithaal op die mense van die wereld. Help ons om eerder u liefde raak te sien,
raak te sien waar U met zorg en genade nabij aan ons is, en gee dat ons in hierdie tyd so sal verdiep in ons verhouding met U, dat het so sal groei, dat uiteindelijk uit dit wat so sleg is, soos hierdie landsluiting, dat hier iets goeds kan uitkom, en kinders van U sterker sal wees in hulle verhouding met U. Daarom bid ons, dat U asseblief vir ons die Bybel sal oopmaak, as ons vandag daaruit lees, dat ons dan regtig waar U stem sal hoor. Daar is baie goed wat ons aandag kan aftrek, miskien is dit gedagtes, ons gedagtes kan makkelijk dwaal, miskien is dit sommer daar waar ons nou na hierdie eredienst kyk of luister, ons gedagtes kan daar ook dwaal, dinge wat daar gebeur, en ons wil vra dat U ons sal help om te fokus, in hierdie kort tydjie wat ons so saam is, net op U alleen. Maak dit stil in ons harte, maak dit stil in ons gedagtes, en laat ons op U alleen fokus. Daarvoor bid ons vir die krag en die werk van die Heilige Gees in elk een van onze hart. Amen. Broer en sister, kom ons lees saam uit Job, hoofstuk 33. Job 33, u ken die verhaal van Job baie goed, die verhaal van een man wat met wie dit voorspoedig gegaan het, en dat het toe met hom baie sleg gegaan het, en dat hy later op een ashoop beland het, en drie van sy vriende dan met hom kom gesels het oor hierdie slegte situasie waarin hy is, en Job, wat uiteindelik dan ook met die Here self worstel, en God wat dan antwoord, u kan gerus maar meer dele van dit lees, maar ons lees vandag uit Job 33 van vers 14 af. En die interessante is dat het hier nou nie een van Jobse vriende is wat aan die woord is nie, maar Elihu. Dis 'n jong man wat daar saam met hulle gesit het en geluister het na alles wat hier gesê is. Nou Elihu begin praat in hoofstuk 32, maar ons lees van hoofstuk 33 vers 14. Elihu sê, God spreek die mens aan, hy huiwer dit nie om dit op meer as een manier te doen nie. Hy praat met die mens in 'n droom, in 'n gesig in die nacht, wanneer die mens diep slaap, wanneer hy vast slaap op sy bed, en dan openbaar God om aan die mens en dreig dat hy hom sal straf, om hom van verkeerde dade af weg te hou, en om van hoogmoed te weerhou. God wil die mens nie die graf laat ingaan nie, hy wil hom nie laat sterf nie. Of hy spreek die mens aan met ernstige siekte, met pyn, wat aan sy lichaam knaag, sodat alle kos omwalg, selfs die lekkerste ete. Die vleis aan sy lichaam is so weggevreet, dat jy dit nie meer kan sien nie. Jy sien nou net been, hy is op pad na sy graf toe, na die toe wat klaar dood is. As daar dan 'n engel by hom sou wees, een uit duisende wat vir hom pleit, en vir hom sê wat sy plig is, wat hom jammer kry, en sê, red hom, dat hy nie sterf nie, ek het 'n losprys vir hom, dan sal sy lichaam weer jonk word, weer word soos in die dae van sy jeug, hy sal tot God bid, God sal sy gebed verhoor, en hom met vreugde laat bid, om 'n mens maak wat weer reg leef voor God, en dan getuig hy voor die mense, ek het gesondig, my nie gesteer in wat reg is nie, en toch het God my nie gestraf soos ek verdien het nie, hy het my gered, ek het nie gesterwe nie, nou lewe ek weer. Ons lees tot so ver uit die Here se woord uit, en ek herhaal vir u weer daar wat sê, as daar dan vers 23, 'n engel by hom sou wees, een uit duisende wat vir hom sou pleit, iemand wat vir hom kan intree, namens die Here. Mag die Here ons seën as ons so saam nadink ook oor sy woord. Lyding en swaar kry, dit wat mense in die wêreld beleef en ervaar, lyding en swaar kry is totaal. Dis nie net een deeltjie van 'n mens se lewe wat swaar kry as het met jou sleg gaan nie. Jy kan nie net hartseer wees nie, want jou emosies raak ook jou gedagtes. En jou gedagtes raak ook weer hoe dit met jou lyf gaan. En hoe dit met jou lyf gaan beïnvloed ook weer hoe jy voel en hoe jy natuurlik daaroor dink. Lyding is 'n totale ding.
een mens kan nie een mens skei in lichaam, siel en geest. Ons is een heel mens, en as een deelkie lei, dan lei die hele mens daarmee saam. En leiding het een slechte uitwerking op jou. Die manier waarop jy denkt, die manier waarop jy optree, beleef, ervaar, dit breek jou af. En dan natuurlijk sien ons groot vijand hier in die kansie om so bietjie vir jou te kom karniffel en vir jou te kom uitdaag, jou vir geloof te kom versoek en te kom beproef en om vir jou te kom vraag, en waar is jou God nou? En dis waarom leiding meestal ook een godsdienstige kant het. As ons swaar kry, dan gaan dit ook oor ons verhouding met God. Waar is God wanneer goeie mense lei en swaar kry? Ons sou eintlik so graag, as ons hier in Job blaai en daarin lees, sal ons daarin baie graag wil aansluit by wat Job se drie vriende gesê het, en ook in 'n groot mate wat Elihu gesê het. Want hulle God is een logische God. Ons wil graag sê dat dit die waarheid is. Dit gaan goed met jou, as jy gehoorzaam is en God bezig is om jou te zien, en as dit met jou sleg gaan, is dit omdat jy iets slegs gedoen het, en omdat jy ongehoorzaam is aan God, en dat jy daarom eindelijk net moet soek, wat was verkeerd, jou sonde bely, en dan is alles ook weer reg. Een logische God. Maar Job kon vir sy vriende sê, ons kan het nie en sê nie, nee. Maar Job kon vir sy vriende sê, daar is nie so iets nie. Daar is nie iets wat ek gedoen het, iets waar ek dan vir God so kwaad kon maak, dat ek hierdie straf, dit wat ek nou kry, dat ek dit verdien het nie. Onthou jy Job se lewe, voordat dit so sleg gegaan het met hom. Jy sal het daar kry, as jy dit gaan lees in die eerste hoofstuk. Hy was so getrou gewees aan God. Hy het eintlik offers gebring, selfs vir onbekende sondes. Hy het sommer namens sy kinders ook geoffer. As hulle dalk 'n bietjie by mekaar gekom het en 'n partytjie gehou het, dan het hy na afloop van die partytjie sommer vir sy kinders gaan offer. Want wie weet, dalk het hulle tydens hulle fees iets verkeerd gedoen. As sy vriende dan vir hom bly sê, dat het met hom sleg gaan, omdat hy wetend of onwetend iets teen God gedoen het, dan kan hy eintlik driftig verklaar en sê, dit is nie so nie, daar is nie iets wat ek gedoen het, wat hierdie straf voor God verdien het nie. En dan hierdie woordewisseling tussen, aan die een kant Job se drie vriende, wat sê dat God logies is, straf is as jy iets verkeerd gedoen het, seën is as jy iets reg gedoen het. In hierdie hele woordewisseling sê die vriende van Job, dat God makkelijk verstaanbaar is, want alles werk met oorsaak en gevolg. En Job wat dan sê, hier sit ek en ek moet bely en sê dat ek God eintlik glad nie verstaan nie. Ek weet nie hoe dat hy werk nie. Wat Job derentyd sê is, ek hou vas aan die Here, ek glo in hom, hy is my God, hy is 'n persoon en ek het met hom 'n verhouding en ek lewe elke dag saam met hom terwyl ek vir hom lief is. Ek verstaan hom net nie. Ek verstaan nie waarom die dinge met my gebeur soos wat het gebeur nie. Job het, met ander woorde, 'n eerlike geloofstryd waarin hy bid en bely en worstel met die Here. Hy probeer God nie in logiese formules inforceer nie. Hy het nie in God geglo, omdat het met hom goed gegaan het, soos wat die aanklaer, die Satan, vir die Here gesê het nie. Job het vir God lief, punt. Hy het hierdie verhouding met die Here. Dis al, en dis waaroor hy heeltyd praat. En in sy teespoed gaan hy nie nou sommer sy geloof in God prysgee nie. Hy gaan met al sy uitdagings na God toe. Hy gaan stort sy hart daar uit. En daar op die ashoop het hy nog steeds respek en liefde, geloof en vertroue, en hou hy nog steeds aan God vas. In sy gesprek bely hy aan mekaar dat ek nie weet nie, ek verstaan nie, ek weet nie hoe God werk nie, maar ek weet dat God groot is en dat God in beheer is. Ek kan God nie verstaan nie. Ek kan hom nie met my tradisies en my dogmas klein kry, wanneer ek swaar kry nie.
Ik kan het niet voor mijzelf mooi en logisch uitdrukken. Ik weet net dat ik net aan hom alleen vasthou. Hij blijft voor mij die levende Heere, ook hier in mijn ellende. Eindelijk moet de mens sê, juist hier in mijn ellende hou ik net aan die Heere vast. En dan, als die debat tussen Job en zijn vrienden ophou, en zijn vrienden niet meer een woord oor het om vir hom te sê nie, dan lees ons in hoofdstuk 31, dat daar een jong man gesit het met die naam Elihu. Zijn naam betekent Yahweh is my God. Hij is die enigste een in die verhaal wat die Hebreeuwse naam het. Hij sê, maar wacht, laat ek nou een beerd kry. Laat ek nou eindelijk kan sê. En hij vat ook sy beerd om vir Job een klein bykie te kastei. Maar hij komt al een klein bykie nader aan die waarheid. Want hij sê, dat is nie hierdie logische ooreenkomst tussen voorspoed en Godse seën, teespoed en Godse straf nie. Maar hij sê, Job, jij moet dit hoor. God kan ellende gebruik om toch met jou te praat. Hoorom hooi sê hy, God kan met jou in drome praat, God kan met jou met ziekte praat, God kan op enige situatie kan hy gebruik om met sy kinders in die wereld te praat. Dit is nie net die noodlot wat ons hier in die wereld nou die kant toe en dan die kant toe rondskommel nie. God is in beheer, sê Elihu, en daarom moet ons kyk na wat die dinge is wat in die wereld hier rondom ons gebeur, en ons moet onszelf mooi afvra, waar is God so aan die werk, dat ek daar iets moet leer, iets te weten moet kom van dit wat hy my wil leer. Hy kan ook die slechte goed wat gebeur gebruik, om goeie goed te laat gebeur. Hy kan die swaar kry, die seer kry, omdraai in seën en voorspoed. Maar God is lief vir alle mense, en nie net lief vir sy eiendom hier nie. Hy wil dus graag hê dat die dinge wat in die wereld gebeur, eintlik die hele wereld moet raak. Dat as daar so'n ramp oor die wereld spoel, soos wat daar tans in die gebeur is, recht deur die wereld, wil hy graag hê dat die hele wereld moet kennis neem van hom. En is dit een tyd vir vernuwing en verandering en bekering? En precies hoe God met die stikkend en seer van hierdie wereld so omgaan, dat hieruit uiteindelik iets goeds kan kom, bly vir ons een raaisel. Maar broer en sister, God wou van die begin af nie vir ons antwoorde op raaisels gegee het nie. Van die begin af, lees ons in die eerste bladsye van die Bijbel, het God homself vir ons gegee. En dit bring ons eintlik by die boodskap van die boek Job uit. En dit is wat Elihu so ampers raak gevat het met hierdie boodskap van, as daar net iemand was, Job, wat vir jou wou intree. Want uiteindelijk is dit die boodskap nie net van die Oud Testament nie, maar die boodskap van die hele Bijbel. God wat sê, maar ek wil vir jou intree. Ek wil graag vir jou die lewe gee en die mooie daarvan gee. Ek wil graag vir jou sorg en red met genade. Jy kan hiervan niks verdien nie. Jy kry nie seën omdat dit goed gaan met jou, of straf omdat jy ongehoorsaam is, omdat jy gehoorsaam of ongehoorsaam is nie. Ek leef saam met jou in die goeie tye en in die slechte tye is ek die Heere jou God, en ek gee myself, ek wil saam met jou leef. Volgende naweek is dit wat die kerk op hierdie unieke manier wat ons dit tans doen, reg deur die wereld gaan die kerk dit vier, dat Jesus Christus naar die wereld toe gekom het, dat God homself gegee het om te kon doen dit wat ons in ons eie leeftijd nooit sal reg kry nie. Dat hy hier aan 'n kruis kom sterwe, sodat hy mense, sondaar mense, met God kan versoen. Dit is nie iets wat ons kan doen nie. Jesus kom na hierdie wereld toe om een splinternieuwe verhouding tussen skepper en skepsel teweeg te bring. Hy kom nie sodat ons een nieuwe verhouding kan hê en versoen kan wees met Godse gawes en Godse geskenke en Godse seën nie. Jesus kom sodat ons met God versoen kan wees. Jesus kom nie sodat ons nie meer die rottanghoue van hierdie wereld oor ons rug sal voel nie. Hy kom ons met 'n persoon versoen, God,
wat voor ons wil heel maken, niet maken, en samen met ons wil leven in die goede tijden en in die slechte tijden, dat ik kan weten dat hij mij liefheeft, dat hij mij altijd liefheeft. Of dit voorspoedig is en of dit niet is. Nie. Dat ik in alles op hom alleen kan vertrouwen. Dat ik, net zoals Job, ook tijdens mijn klaagliederen kan zingen, zoals Job dit gedoen het, in hoofdstuk 19, vers 25. Ik weet mijn losser leven. Dat ik in mijn klaaglied ook kan weten. Dat ik zeker kan wees, dat ik een van Godse kinders is. En dat hij mij nooit in die steek zal laten, wat er crisis of ramp daar ook al oor mijn pad zal komen. Dat ik, soos ons als gereformeerde, so mooi belei, dat ik in mijn leven en in mijn sterven mag weten, ik behoort altijd aan God. En zelfs mijn lijden wordt een loflied. En zelfs wanneer ik stikkend geslaan word in hierdie leven, sing ik samen met Paulus en Silas in die middel van die nacht, in die donkerste ure, die lof, die eer van die levende Here. In ons huidige situatie is ons oor baie dinge bekommerd. Natuurlijk gezondheid en of hierdie kruipende virus mij en mijn gezin en familie, hoe dit mij gaan raak, of ons de dalk gaan kry. Maar daarmee saam gaan ook economie en mijn werk en mijn inkomstenbronnen en die dingen wat daar rondom gebeur, dit raak allemaal van ons sy hele mens wees. En in hierdie tyd kan ons inderdaad, soos Elihu sê, kan ons een bykie selfonderzoek gaan doen. As individue, as gemeente, gemeenskap, as land, kan ons een bykie selfonderzoek doen en kan ons ontdek dat ons ook met ons rug baie keer na God toe geleef het en wil hy ons nou laat terugdraai. Maar in hierdie tyd wil hy ons ook verseker, ek is by jou. Ek laat jou nooit in die steek nie. Dis ek wat jou vasthou, dis ek wat jou lief het. Dis ek wat vir jou aan die kruis gesterwe het, sodat jy kan leef. Pijn en lijden en hartseer, dit raak jou hele mens wees. En daarmee het Jezus gekom na hierdie wereld toe, en aan die kruis gesterwe, om mij te kom heel maak. My gedagtes, my hart, my emoties, my verhouding met God. Mag ons dan in een crisistijd niet vragen waar is God nou niet, maar mag ons in een crisistijd voor die Here dankie sê dat Hij hier bij ons is en dat Hij elkeen van ons vasthou, liefhet en beskerm. Kom ons bid met mekaar saam. Here, baie, baie dankie dat ons vandaag hier so met mekaar kan saam wees en dat ons kan weet dat U ons gebede hoor. Nie net hierdie gebed wat ons so as 'n gemeente voor U bid nie, maar Here, elkeen van ons as individu ook. Ons wil vra dat U ons asseblief sal help, dat ons in hierdie 21 dae van afsondering, dat ons onsself sal afsonder om nog nader aan U te kom. Dat het amper soos 'n vasttyd sal wees, dat ons sal vas van ons gewone activiteiten en gereed sal maak om vir U te ontmoet die aanstaande paasnaweek. Een vasttyd waarin ons al hoe meer en meer op U sal fokus, dat ons sal stilstaan en net rondom ons sal kyk en net weer sal geniet en waardeer dit wat U vir ons gee. Dit is so. Ons kan nou nie sommer in die kar klim en gou iewers heen ry nie. Maar Here, elkeen van ons het vanmôre weer wakker geword en kon hierdie nuwe dag weer saam geniet. Elkeen in ons eie warm huis sien ons uit na lekker middagete en kan ons, Here, weet dat U ons beskerm en bewaar elke oomblik van ons lewe. En daar is mense in ons gemeente wat alreeds geraak is deur die virus, deur dat hulle ingeperk is, deur familie van hulle wat contact het of gehad het met mense wat die virus gehad het, mense wat bekommerd is, besorgd is oor familie wat nie by hulle is nie, en ander wat geraak word deur dat hulle geskei is van mekaar, graag by hulle geliefdes wou wees en nou nie is nie. Here, in hierdie tyd,
In hierdie tyd dink ons baie na oor hoe u liefde dan vir ons werk. En daarom wil ons vra dat u vir ons sal help, dat ons nie sal twyfel, dat ons kinders van u is nie, dat ons eerder sal ondersoek en kyk waar ons nog meer aan u toegewyd mag lewe. En Here, as ons dan ontdek dat u hier by ons is, dat ons geloof en vertroue in u in so mate sal groei en toeneem, dat daar iets goeds mag kom uit hierdie landsluiting waarin ons tans is. Kom en praat met elkeen van ons en verseker ons van u liefde en teenwoordigheid. Amen. Sal ons met enig iets anders kan afsluit as dit wat Habakuk vir ons geleer het, wanneer hy sy boek afsluit en sê, maar ek sien niks van Godse sorg en genade en liefde hier om my nie, en dat hy dan net soos Job ook sê, maar al sou die vye boom nie bot nie, al sou die wingerd sonder druiwe staan, die graan verdor, die vrugteboorde wegkwyn, die beeste klein vee, alles wat hier is vergaan, nog sal ek juig, bly wees in my God, dat ons klaagliedere kan verander in lofliedere. Kom ons sing dan lied nummer 516 as 'n antwoord op die Here se woord. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees by u wees en by u bly, totdat ons mekaar weer sien. Amen.